Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 14 vir 23 tot 29 September. Efesiërs in die hart. Ons gee teksvers vir die week. Lees ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Dit lees: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Ek lees weer. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag se les wat ons saam kan studeer. En dankie vir die woord, Here, en u Gees wat ons daarin lei. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 25 September. Ons is gered vir samesyn. Die les begin met die vraag, terwyl jy Efesiërs 2 lees, probeer om die volgende vraag te beantwoord. Wat het God vir ons deur sy Seun, Jesus Christus, gedoen? Nou, in Efesiërs 2 vers 1 tot 10 beskryf Paulus die treurige verlede van sy toehoorders. Soos byvoorbeeld Efesiërs 2 vers 1 en 2 onder andere skryf hy wat dood was deur die misdade en die sondes waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Maar in vers 4 lees ons: Maar God wat ryk is in barmhartigheid. En wat het God vir elkeen vir ons gedoen? 1. Hy het ons lewend in Christus gemaak. Christus se opstanding is ook onsinne. 2. Hy het ons opgewek saam met Christus. Christus se hemelvaart is ook onsinne. 3. Hy laat ons saam met Christus in die hemel sit. Christus se kroning is ook onsinne. Kyk hoe mooi stel Efesiërs 2 vers 4 tot 7 dit. Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeuw wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Maar kyk wat is die beweegrede in vers 4. Maar God wat ryk is in barmhartigheid, so daar is een van die beweegredes, hy is ryk in barmhartigheid, en hy het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, so is gedryf deur barmhartigheid en sy liefde vir ons. So, dis nie omdat ons enige iets spesiaals omtrent ons het, maar dis omdat God genadig is, soos wat Efesiërs 2 vers 8 sê, Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julleself nie, dit is die gawe van God. En dan is ons geroep tot goeie werke. Soveel mense sê, nee, goeie werke speel glad nie 'n rol nie, inteendeel. Wat sê Efesiërs 2 vers 10? Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Natuurlik, goeie werke red ons nie, soos wat het baie duidelik vir ons sê, en ons dan nou ook weer gaan kyk na. So Efesiërs 2 vers 1 tot 10 leer ons, dat ons in solidariteit met Jesus moet leef. Efesiërs 2 vers 11 tot 20 leer ons, om in solidariteit met andere te leef, as deel van die kerk van God. En beide vertikale en horizontale voordele word hier uitgetrek. Vertikaal, ons verhouding met God is herstel. Horizontaal, ons verhouding met mekaar word herstel. Jesus se dood op die kruis het die muur wat skeiding tussen Jode en nie-Jode gemaak het,
afgebreek. Jesus skep een nieuwe gebouw, een tempel bestaande uit gelowiges, Jode en nie-Jode. Dit sluit ons in, als deel van Godse kerk, deel van die heilige tempel in die Heere. Deur die genade van God, het jy die voorreg, het ek die voorreg, om nou in solidariteit met Jesus en met ons medegelowiges te leef. Kom ons kyk gou weer na Efesiërs 2 vers 8 tot 10. En dit is ons skrif of ons geheue teksvers vir die week, wat sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Nou hierdie skrifgedeelte het 'n baie groot rol gespeel in die geskiedenis van die kerk, nie net tot baie se bekering bygedra nie, maar het 'n baie groot rol gespeel in die vorming en instandhouding van die hervorming. Ook natuurlijk het Martin Luther baie geput uit hierdie gedeelte in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Hierdie hervormingse standpunt is as gevolg van Efesiërs 2 vers 8 tot 10. En die standpunt is verlossing deur geloof alleen, deur genade alleen, deur Christus alleen en tot eer van God alleen. In 1738, 18 dae nadat hy 'n bekeringsondervinding in Londen se Aldersgate straat ondervind het, het John Wesley by Oxford Universiteit 'n preek gelewer met 'n roerende oproep uit sy hart uit en met die manifest van 'n nuwe beweging. Sy skrifwysing, Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geskenk van verlossing, hierdie genade en liefde wat U gehad het, Heer, en nog steeds het vir sondaars soos ons, en vir die verlossing in Christus, waar sonder, Heere, ons vir ewig van U geskei sou wees, vir ewig omhul met die duisternis van die dood. Maar U het ons gered, Heere, sodat ons samesyn kan geniet, net met mekaar nie, maar ook met U. Help ons, Heere, asseblief, om in daai eenheid te groei, wat Jesus voorgebid het. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saams ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.